Dag sê jy en welkom by Kletskompas. Dit is Woensdag, die 24ste Augustus. En as jy in Namibië is dit môre Vrydag. Wel, natuurlik, is dit donderdag, maar dis die laaste dag voor die groot lang naweek aanbreek. So bytvas is nog net 'n klein rukkie, dan kan ons almal 'n bietjie ontspan. In vandag se program gesels ons met Theo Klein. Hy is die ekonoom van Simonis Storm. En ons het hom gaan vra, hoe eties is dit dat groot ekonomieë soos Suid-Afrika, klein ekonomieë soos Namibië kan probeer boelie om toegang tot Namibiese markte te kry? Soos altyd op 'n Woensdag het ons ook ons mediese insetsel, so bly op die uitkyk daarvoor, maar ons gaan eers gebreek en dan gesels ons nuus. By my in die stoel, Tanya Baze. Tanya, toe ons op skool was, wel ek weet verseker toe ek op skool was, ek het so 'n paar jaar op jou, maar never mind. Maar onthou jy in die wetenskapklasse of wat hulle daai vak ook al daai dae genoem het, want deesdae is ons baie rof. Maar was daar 'n rympie gewees van mevrou van As, my jas sal u net pas. Dit het hulle vir ons geleer in die Afrikaanse skole om al die planete te onthou. Okay. Soos mevrou was Mars, van was Venus, en so aan. En mevrou van As, u jas sal my net pas, daai P was Pluto. Nou ja, so ek weet nie wat sê die kinders vandag nie, want weet jy, as Pluto, en kom ons gebruik nou maar die Engelse woord daarvoor, gedemote kan word, dan moet ons maar seker ons sokkies optrek, want dit is baie makliker om 'n mens as 'n planeet te demote. Dit is wel so. Maar nou ja, kom ons raak ernstig en ons los die planete of nie planete waar hulle ook al daarbo is. Ons loer na Republikein is 'n voorblad. Dis inderdaad nie 'n mooi voorblad nie. Tanya, jy het die storie geskryf. Jy het wyd met boere gepraat. Ja, maar dis 'n terreurveldtog wat hier in die land aan die gang is. Ja, maar ek dink al die mense wat op daai toneel was, maar die foto's gesien het, het gesê hulle het nog nooit so 'n vermorsing van vleis gesien. Dit is, hulle skat dis so 5 skape wat okay, kyk, 160 as omtrent gesteel, waarvan 5 was oeye wat of dragtig was of op pad gelam het. So hulle het absoluut van uitputting toe hulle op die hervestigingsplaas Halifax waar hulle nog gekry is, aankom in mekaar gesak en hulle kele is afgesny en so 5 van hulle is geslag en die vleis is in groot, jy onthou daai staaltrommels wat jy gevat om te gaan kam? Ja. Ja, so die vleis is net gevlek wat basies van die been rof afgesny in daai trommels ingegooi en hulle het biltong gemaak, hulle het van die goed gekook, maar dit is mense sê dis ongelooflik die vermorsing van vleis. Dis nie honger nie. Dit is absoluut
mense wat die vleis vir 'n syndikaat Ja, slag, verkoop, Die steel swartmark. en die goed word weggery, ja. Hulle het van die lammetjies uitgesny en vir die honde gegooi en ja, dis ongelooflik. Dit is weet jy, dit is 'n verskriklike storie op soveel fronte en ek gaan nou net vir jou meer daaroor vra. Maar net die dieremishandeling aspek van hierdie storie is ongelooflik. ja, kyk, meeste van hulle is gesteel op 'n plaas wat so 60 km ver weg is. En hulle is Vrydag nag gesteel en hulle was Sondag op Halifax. So dit beteken dit is 'n kom ons sê 2 nagte. Is daai diere oor 60 km aangejaag. En van hulle was dragtig ja, en van hulle het wat lammetjies saam- gehad. Ja, dit is Ja, my weet jy, kop. ek het nie woorde nie, hoor, Nee. want as 'n mens nie respek het vir diere nie, hoe de heng het jy respek vir 'n ander mens? Dis ongelooflik. Maar Ja. kom ons gaan na die teenmisdaadmanne toe, want dit lyk vir my in daai area is hulle op die bol. Ja, daar is 'n meneer Swartboy, Christian Swartboy, hy bly op Gibeon. Hy het nou moet ek dit probeer regkry. Gibeon Occupational Anti-Stock Theft Komitee. Operational Anti-Stock Theft Komitee het hy gestig. En hy is ook dan die spoorsnyer, die boere bel vir hom, hy kom uit, hy vat die spoor, hy volg hom tot by die diere en dan bel hy die polisie en sê ek het hulle, kom. En dan die polisie ken hom, hy werk al goed met die polisie saam en dan kom die polisie in sak dan toe. Dis wat hier gebeur het. Ja. Dit is ook wat op 2 Junie gebeur het, toe hulle ook 46 skape van dieselfde boer gesteel het, wat hulle toe voor Halifax, hulle was op pad Halifax toe, het hulle die gekry en 3 mense in hegtenis geneem. Een is uit op borg en hy is nou weer in hegtenis geneem. So, Ek wonder hoekom. ja. Ja. Die storie, jy skryf dit so half in geselsstrand, maar een van die goed wat my opgeval het, ek dink dit was Swartboy wat op die plaas aangekom het en toe staan 160 skape van meer as een ras. Ja. En die ou sê dis alles sy skape. Ja, Swartboy het die storie vertel want hy was mos nou die ou agter dit. So hy het gesê hulle toe nou vir die man wat ook in hegtenis geneem, 4 is in hegtenis geneem, gesê maar kom ons ry nou na die kraal toe waar die anderste nou nog staan. En hy sê hy vra toe vir die man hoeveel skape het jy en hy sê nee, so 160. Hy sê 2 maande terug het hy nie enige gehad nie. So okay. En hy sê die eerste ding wat hom opgeval het is toe hy daar aankom al die rasse wat daar was. Hy sê 'n boer met een of twee, rasse maar miskien. met 6 verskillende rasse nee. En toe vra hulle hom vir papiere of bewyse en hy kon niks lewer nie. Die oormerkies is uitgehaal en synes is ingesit, maar O, ja. liewe genade. Okay, Hulle is vinnig. jy sê daar's 4 verdagtes in hegtenis geneem. Ja. En hulle bly nou daar agter die tralies eers. Hulle is agter die tralies nog want die gemeenskap, die boere, Marijke Rawes van die Maltaje Hotel het 'n petisie opgestel want die boere en die mense is moeg. Hulle kan nie meer nie. 'n mens wil amper so ver gaan om te sê hulle is gatvol en met reg. Want onthou hulle kom nou uit 'n droogte uit. So Ja. hulle is besig om hulle diere aan te vul en dan word hulle so sy het 'n petisie opgestel dat die mense nie borg kry nie. Wat binne ure is daar 100 handtekeninge afgegee en hulle het by die hof ingedien en so al 4 die manne sit tot midde September is hulle voor dan nou. Ja, nee, maar die goeie nuus uit hierdie hele aaklige verhaal is die wonderlike samewerking tussen die boeregemeenskap en Nampol dan nou. Maar ook dis 'n ding wat die boer gesê het dat die enigste manier hoe hierdie ding gestop kan word of hok geslaan kan word is as almal hande vat. Die boer, hervestigingsboere, die gemeenskap. Hy sê daar is nie 'n verskil nie hoe jy lyk of met wat jy boer. Ons moet almal saam staan en teen dies wat dan nou vrotappels is opstaan. Hy sê dis die enigste manier. Want gewoonlik is die vrotappels in die minderheid en gee almal anders 'n slegte naam. Presies. Nou ja, ook op Republikeinse voorblad, ons bly by diere, dis 'n dierevoorblad. Nog 'n omstrede storie.
want jy neuk nie met Namibië se diere rond nie. Nee. En hier gaan dit oor die jagluipers wat dan nou na Indië toe uitgevoer word en lyk my almal praat nou twee verskillende stories. Blykbaar wil Indië 3 van die jagluiperds nie. Ja. Want hulle, volgens die Cheetah Conservation Fund, het hulle op 'n jong ouderdom daar aangekom, maar hulle is nog steeds jonk. Hulle was 'n paar maande daar en hulle sou nou Indië toe gaan. En toe het Indië gesê nee, hulle soek wildes. Hulle soek basies wat nou gevang is. Ja. En die regering het gesê, weet jy, dit is wat ons vir julle gee, vat dit of los dit. Ja nee, ek is geneig om te sê inderdaad so, wil jy nou hê ons moet van ons wilde jagluipers gaan vang. Ons het dan nou en omdat hulle so jonk was, is hulle met ander woorde nog heeltemal geskik vir die natuur. Hulle is wild. Ja, hulle is wild. So, ja. Die jagluiperds en vat dit of los dit. take it or leave it. Kom ons kyk of ek vandag bietjie meer amper daar. Jy sê dit om amper? Yes, like weet jy, gewone koerant blaai nie so moeilik nie. Daar's hy, ons het hom, ons is uiteindelik hierso op bladsy 2 en 3. Interessant daar, nuwe polisiehoof Tanya. Dis natuurlik luitenant-generaal Sebastian Tunga wat nou uittreë en ons land kry 'n nuwe polisiebaas. En dan ook lekker goeie gemeenskapnuus, die skuiling vir swanger ma's wat op Otapie oopgemaak is. Uiteindelik. Uiteindelik. So, en dis interessant wat hulle alles daar doen. Hulle hou hulle fisies besig, hulle leer hulle hoe om die baba te versorg, al sulke goed, so dit is goeie nuus daar. En dan ook 'n heerlike storie wat ons van die kus afgekry het. Jammer, dis weer diere, maar gelukkig is ek en Tanya hier by Republikein, is ons almal groot diereliefhebbers. So, dit gaan oor die rondloperhonde by Walvisbaai. Ja. Ook, weet jy, ontstellende foto, daai hond wat daar lê met die, amper sê ek welpies, met die klein hondjies, is so uitgeteer en verwese en verwaarloos. Maar ek dink as jy daai storie is van toepassing op enige dorp. Ek dink ook so, absoluut. Ja, landwyd. Dit absoluut. Is nou walvis DBV wat praat, maar jy kan dit landwyd toepas. Ja, en dan die probleem dan nou oënskynlik dat mense eenvoudig buite net hulle honde verwaarloos en hulle rondhardloop ensovoorts. As hulle dan nou doodgaan, dan word hulle eenvoudig op die ashoope weggegooi. Sommer net so. Nee, dis wat iemand beweer het, maar dit is nie so nie. So hulle doen dit nou nie. Nee, want jy mag dit nie doen nie. Jy mag nie. Nee, daar is telefoonnommers wat verskaf word. Ja, dit is so. So jy kan wel die munisipaliteit die stortingsterrein skakel en hulle gaan vir jou reël en sê waar jy hom kan begrawe. So dis 'n goeie ding. Ek weet nie of vind ek dit doen nie. Miskien moet ons uitvind, ja. Ek weet ook nie. Want baie mense sit met 'n troeteldier en dan nou waan doen. En maar ons is nou omstrede vanoggend, so ons kan net sowel aangaan. Om 'n dier te laat veras, is onbekostigbaar. Ja. So graag soos wat jy dit wil doen, is dit totaal en al onbekostigbaar. En jy kan jouself dink as jy in 'n plakkerskamp woon of in 'n informele nedersetting. Jy kan beswaarlik 'n verjaardag bekostig. Ja, jy kan Presies. nie. Ja, nee, daar moet 'n uitweg wees vir mense wat dan nog steeds lief is vir hulle troeteldier en hom nie net wil weggooi. Ja. Dit was ons nuusgesprek. Bly ingeskakel. Hierna gaan ons so 'n bietjie giggel oor die sportprent en dan praat ons oor ernstige mediese sake. Dat geen enkele outo-immuunsiekte
betroubaar deur Vitamiin D aanvulling voorkom is nie, maar dat borrie egter veral voordelig is om inflammasie te beveg. Sommige van die bekende oorsake vir outo-immuunsiektes sluit sommige medikasie, rook, blootstelling aan gifstowwe, vetsug en infeksies in. Tipiese outo-immuunsiektes wat deur net een geen bepaal word vanaf geboorte of vanaf 'n jong ouderdom ontwikkel. Maar vir baie ander outo-immuunsiektes is genetika maar slegs een deel van die oorsaak. In baie gevalle ontwikkel outo-immuunsiektes oor 'n tydperk en met ouderdom, wat beteken dit is 'n kombinasie van genetika, omgewing en fisiologiese en geestelike stres. Die meeste van siektes waarin die meerderheid van mense sterf, is tot 'n mate immuunverwant. Om dus immuniteit te verstaan, sal nie net outo-immuniteit help voorkom en verstaan nie, maar ook ander kroniese inflammatoriese siektes. Theo, a rather controversial subject. Sorry for putting you on the spot. Earlier this week, the media reported that there's pressure from South African producers to lash out at Namibia because apparently Namibia has informed South Africa that it will only, or it will restrict the import of a certain produce because we can do it ourselves here. And according to media reports, a letter written to the South African Minister of Agriculture with all kinds of threats, including that Namibia get punished through its SACO revenue pool. How important is it for a small market like Namibia to stand its ground? I think, yeah, we are a small country, Jo Marie. We, with very sporadic rainfall, we do not have big desalination plants in place to also provide better water security for our farmers. So we are definitely a small market that needs some kind of protection. If the agronomic board forecasts that local supply will be sufficient to meet local demand, then I for one am supportive of us then closing our borders, and so that all of us as consumers are then forced to buy locally and support local farmers. I think it's good that our government is trying to protect us from foreign companies dumping their food products here in Namibia. I mean, we are all well aware of Brazil dumping chicken products in South Africa, and some of that even still comes to Namibia. So I think if we really are serious about trying to develop our local agricultural industry, these are the kind I commend government for doing these kinds of things. I think Namibia is such a small market for the South African farmers or South African businesses to sell to. Our retail industry in Namibia is dominated by South African franchises who also exercise or maybe abuse market power over our farmers, especially the wholesalers who source products for the retailers, because we see farm gate prices on a declining trend in Namibia, yet retail prices are on an inclining trend. So just for an example, Jo Marie, of this abuse of market power,
a Namibian farmer gets about $9.13 per kilogram for sweet potatoes, but then the retailer sells it for $35 per kilogram. That's almost 4 times the price that the farmer gets. And with a massive increase in input costs from diesel to fertilizers and animal feed prices that the farmer now faces, they are not getting the prices that they want from the wholesaler. So, there's already this tension between Namibian farmers and these South African wholesalers who source products for the South African retailers who operate in Namibia. So my argument, and I mean, as far as I remember, South Africa is also a net food importer. So, for them to now, want to force Namibia to remain an open market for their products, I think is also not fair. Threatening us with lower SACU revenue, I mean, yeah, that is quite a heated topic, Jo Marie, where South Africans feel that, they contribute most to SACU revenue, yet they need to share it, and they don't get, with other countries who don't contribute that much to SACU revenue. But then another interesting argument is that if Botswana imports cars that come on a ship, and that ship unloads the cars in Durban's harbor, and then those cars get put on a truck and from Durban to Botswana, then that doesn't count as a foreign import for Botswana. It counts as an import from South Africa. But actually, Botswana did import those cars from Germany. It just had to go through South Africa en route to them. So, to some extent, you can't also say that South Africa is generating most of the, majority, or probably still the biggest share. But I mean, I think the share of SACU revenue generation from other countries are understated because of the story that I just mentioned now. So I think, that would also not be a fair thing to do, to threaten us, with that. At the end of the day, South Africans must also be honest with themselves. They would most likely also first think of themselves and protect themselves at the expense of other African countries, if they were in Namibia's position. So, I definitely do not see that as a fair thing to do. Theo, thank you very, very much for your frank and insightful comment. As always, have a great day. Thanks. You too, Jo Marie. Dankie dat jy by ons aangesluit het. Ons wens jou 'n geseënde dag toe. Tot môre. Mooi bly.